Hallo julle wonderlike mense. Nou het jy geweet dat die spekboom bevat baie genesende waardes en dit bevat ook die volgende vitamiene en minerale wat jou liggaam nodig het. Nou mangaan help die liggaam om bindweefsels, bene, bloedstolling en geslagshormone te vorm. Dit speel ook 'n baie belangrike rol in bloedsuikerregulering, normale brein en senuweefunksies. Nou Cobalt in kort is betrokke by die produksie van rooi bloedselle wat infeksie voorkom. Die liggaam benodig jodium om hormone te beheer. En so ook het jou liggaam selenium nodig om die immuunstelsel op te bou. En hierdie antioxidant help om inflammasie te verminder. Nou, die blaar self het 'n sitrus, suurlemoenagtige smaak. Jy kan hom eet. Lekker. Nou, die sap van die blaar kan jy gebruik om enige velprobleme te behandel. Soos jy pysies het, of 'n ringworm of enigiets soos daai, dan kan jy die blaartjie oopsny en dan daai sappies kan jy dan nou aan die area sit wat jy dit dan nodig het. Nou as jy 'n paar van die blare kou, gaan dit ook help om daai mondsere wat jy het weg te vat. So hou daai sap so lank as wat jy kan binne in jou mond. Die sap kan jy ook as jy 'n wond het en die wond is bietjie septies, dan kan jy van daai sap ook op die wond sit. Dit sal ook help om die infeksie weg te vat. Nou om elke dag 3 of 4 van die blare te eet, gaan jou liggaam help om die volgende te beveg. Nou ek wil dit net gaan noem dat die spekboom, die een met die rooi takkie en die platterige blaar, dit is die een wat veilig is vir jou om te eet. Nou, hierdie plant sal vir jou help om verligting te bring in haar lywigheid. Dit sal jou stresvlakke verminder. Dit bring verligting aan rustelose bene, dit verlig hoofpyne. Dit het selfs ook 'n genesende effek aan hoë bloeddruk, hypertensie, diabetes en cholesterol. Nou het jy geweet dat die plant sekwestreer koolsuurgasse en dit produseer vars suurstof. So plant 'n paar van hierdie buitekant jou huis. Jy kan tot selfs dit binne in jou huis in 'n pot plant hou. Hou hom net by 'n venster waar daar genoeg sonlig is vir hom. Ek sien julle weer in my volgende video. Bye!